Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons besig om te kyk na Klaamprediker. Hoekom het Jesus mens geword? Die hele rede is agter Kersfees. Kom ons lees vandag se in Markus 2:17 sê: Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle: Gesonde mense het die dokter nie nodig nie, die siekes wel. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars. Hierdie was 'n omstandigheid waar Jesus geëet het en toe was daar siek mense, gebroken mense, daar was natuurlik die superkerkmense en Jesus sê ek het nie gekom vir die gesondes nie. Ek het gekom vir die siekes, om siekes te genees. En hy praat nie van fisiese siektes nie, hy praat van die emosionele, geestelike siek mense en sondaars te kom red. Nou, ek onthou so ruk terug, kom sien mense my, en hulle het baie issues met kerk en dit en dat en die volgende, en hulle vra vir my, so is ons welkom by Lewensentrum. En ek sê, hoor jy moet net verstaan, Lewensentrum is nie 'n kerk vir volmaaktes nie. Nie vir mense wat al die antwoorde het nie, nie vir mense wat allemaal wil reg help en reg vertel nie. Lewensentrum is 'n kerk vir sondaars. En as julle nie nou vir my kan sê, julle is sondaars nie, dan gaan Lewensentrum nie vir julle werk nie. Want Jesus het nie gekom vir die volmaaktes, die uitgesorteerdes, die beterwetiges, die vingerwysende, die judgmentals, die Jesus het gekom vir my, 'n sondaar, 'n gebroken mens wat vra het, wat nie al die antwoorde het nie. 'N gebroken mens wat self sukkel met goed en nie elke dag leef 100% hoe ek wil leef nie. En hier is net my vraag, Jesus het gekom vir jou en my. Erken jy nog Jesus sondaar? Erken jy nog, jy kry nie alles reg nie? Of is jy net die hele tyd besig om ander mense se sonde uit te wys? En ander mense, en ander mense. Wat net van Jesus het gekom vir jou en my? Ons twee, ons is sondaars. En kom ons sê dankie dat hy vir ons gekom het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie dat u ons so help om onsself reg te sien en net te weet as ons te goed is om waar te wees, dan is ons nie waar nie. Here, help ons om altyd te besef wie ons is en waarvoor u gekom het. En dan besef ons het vir ons medemens ook gekom en het vir almal gekom, want ons almal het u genade nodig. Here, dankie dat u vir my gekom het en my so lief gehad het dat u my kom help in my omstandigheid. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.